Op die oomblik is ek hier bietjie in 'n donkerstoor, maar ek het nie vir julle lekker buitelplug waar ons na gaan kyk, 'n lekker Amazon. Kom ons draf hom gou deur. Hallo julle, welkom hier by Farm Space. Right. Ons 21 tot 24 Februarie kwaliteit trekkers implemente veiling. Ons bring vir julle hier lekker Amazon buitelploeg. Dis 'n lekker frisbal hierdie. Ek gaan hom gou vir julle deurgaan. Die masjien is regtig netjies. Right, toe, hier is hom nou. Center, hoe spreek ek hulle hom uit? Dit is 5 meter hierdie. En so dit is 'n buitelploeg en dan het jy ook die discs, twee rye skorrels wat jy hier op hom het en dat jy hier 'n lekker swaar toetrap wiel op hom. Hier is 'n foto. Jy sal sien in die foto's dat hierdie masjien elke tweede tand op hom is afgehaal, maar al die tande is by mekaar op 'n krat en gaan hulle saam met hierdie masjien verkoop word. So as ons kyk na hierdie masjien se bande, dis nou 'n bietjie donker hier in die stoor, maar ek glo julle sal sien die masjien se bande is nog in 'n baie goeie toestand. Natuurlik hierdie masjien, soos jy kan sien, waak op die driepunt van jou trekker. En hier langs die kant het ons sy plaatjie. En ons kan daar kan ons sien dit is 'n 2013 model as hy vervaardig. So, as ons nou 'n bietjie terugstap, dan kan ons sien hy het silinders. So die masjien hierdie kante, albei kante vir hulle vou op en die silinders is nog in 'n baie goeie toestand. Daar's geen lekke op hulle nie. En jy kan nog niks sien dat enigiets gebuig is of dat 'n mens enigstens kan sien dat hier 'n kraak ergens op die raam is nie. Wat 'n mens kan sien, ja, is groot gewerk aan hom of iets in daai lyn nie. So ek gaan nog net hier vir ons die spotlight aan sit. As ons nou kyk na die skottels wat ons hier het. Hier kan ons sien, hierso lyk soos 'n nuwe skottel. En dan hierdie is nou skottels wat nou al 'n bietjie gewerk het, maar hulle is nog baie goed. Hulle lyk of hulle nog redelik nuut kan wees en nog 'n hele klomp hektare op hom op hulle sal hê. Ja, so kom ons loop maar net, ons kyk maar net 'n bietjie net die drukwiele hier agter. Jy sal ook sien hulle het elke wiel het so klompie skrapers by. Wat natuurlik ook dan nou lekker jou wiel skoon hou. So kom slim hierso so 'n klein slindertjie. Hy is ook mooi. Ek gaan sommer maar net so 'n bietjie hier bo oor die raam van die masjien loop. Daar kan ons sien is griespunte. Mens kan niks daar sien wat snaaks is rondom die griespunte nie. Hierso is ons nou hier op die hoofbalk. Hy het lekker liggies en dan nou daai brekkers wat jy nou agter die wiele sit as jy om dan parkeer stopblokke. So, ek dink dis 'n baie netjies masjien hierdie 5 meter. As jy nie Marcus vir hom, hy gaan op die veiling kom. Dassie julle, dankie vir eers al die van ons kant af. Onthou om dit reg te gemaak op Meerkat se webwerf en dan kyk julle 'n bietjie al die implemente wat ons al klaar daar gelys het. Dit gaan 'n lekker groot veiling wees. Ons sien julle daar. Lekker dag verder. Totsiens.